Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Dis 'n groot voorreg om jou hier uit die Suid-Kaap, 'n bedompige Suid-Kaap, te groet. En dan is dit nog Februarie ook. Februarie is vir my 'n vreemde maand. Die vreugde en die opwinding van die Kerstyd is lankal vergete. Maar Februarie sê ook vir ons, daar lê nog baie maande voor. En dis ook 'n tyd waar ons weet, hierdie jaar gaan sy eie eise aan ons stel. Februarie is in die kerkjaar ook 'n vreemde maand, want lydingstyd begin die 18de Februarie. Dan begin 'n splinternuwe reeks. So wat doen ons tussen nou en Februarie? Ek gaan 12 dagstukke skryf wat ek padlangs noem. Waarom padlangs? Waarskynlik is jy al lank 'n gelowige en weet jy dat disippelskap 'n reis is. Dis nie 'n klomp lesings nie. Soms op hierdie disippelskappad raak ons moeg. Ons wil nie 'n rits maklike antwoorde op ons geloofsvrae hê nie. En daarom gaan ons eerlik wees oor die vraag, die moegheid, die feit dat die disippels self gereeld verdwaal het. Hierdie reeks dien ook as 'n voorbereiding van ons harte vir lydingstyd deur weer te kyk na die pad wat na die kruis lei. Hoe werk dit? Jy kies jou tempo. Daar is 'n WhatsApp boodskap, baie kort, minder as 100 woorde, met 'n fokusgedagte, 'n teks en 'n gebed. In en uit, 2 minute. Daar is ook 'n YouTube video, 'n video van ongeveer 3 minute waar ons dieper delf en die tekste teen mekaar opweeg vir diegene wat meer wil hê as 'n vinnige dagstuk. Om deel te wees van Padlangs werk so. As jy nog nie die WhatsApp boodskappe ontvang nie, stuur jou naam en jou telefoonnommer na die nommer wat op die skerm verskyn. Dui aan of jy soggens 6uur of saans 9uur jou boodskap wil kry. Die eerste boodskap begin Maandag, die 2de Februarie. Hierdie bediening is heeltemal gratis. Ek is volledig afhanklik van donasies om hierdie bediening lewensvatbaar te kan maak en uit te brei. As jy graag 'n donateur wil word, plaas ek teen die einde van hierdie video my bankbesonderhede. Ongeag watter bedrag jy gee, baie dankie daarvoor. Ek hoop dat ek jou van die 2de af ergens padlangs gaan ontmoet. Geseënde Februarie.